Ons is hier saam met Agri Pieces Metal Events, nê, nee, by Agritechnica. Ek praat met Morney, hy gaan my gou meer vertel, nê. Nee. Offas het nou 'n nuwe fokus op 'n klomp goeders ensovoorts. As jy name brand goed het, nê, nee, en jy soek sluitparte, wiele, enige ding, nê. Nee. Hulle het ons sulke goed wat in die daarso in die boorde goed skoffel. Check 'n bietjie hier, Morney gaan my gou meer vertel. Morney, hoe lyk dit? Goed om jou, Joep. Nee, doodstil, rustig. Right, ons is hier by Agritechnica, maar kyk, hierso is dit besig, nê. Nee. As jy daai goeders deurkyk, ons moet net mooi kyk of ons word getrampel hier. Hulle is soos in 'n side street. Sê gou vir my, Metal Events, julle doen 'n klein huisie vol sluitparte en daai goed. Nou een van julle hoofsuppliers, Offas, verduidelik my so 'n bietjie, wat doen hulle en hoekom wil ek nou juis 'n Offas skottel hê? Joep, dankie. Ja, dankie vir die geleentheid. So ons doen al ongeveer 20 jaar besigheid met Offas. Hulle is 'n OEM vervaardiger vir grondsluitonderdele op 'n groot verskeidenheid Europese vervaardigers, onder andere al jou groot handelsmerke van Lemken, Pottinger, Amazone, Horsch, die hele lot. Die hele reeks. En ons het die Offas agentskap in Suid-Afrika van die begin af. Ja. Juis om vir die ouens 'n bekostigbare OEM produk te kan gee om sy implement goedkoper te kan diens. Die geheim agter ons besigheid is ons werk met Offas as die OEM supplier aan die groot vervaardigers, maar ons voer die produkte direk in en op daai manier kan ons die mark goedkoper bedien. So ek kry dieselfde kwaliteit produk net teen 'n beter prys. Korrek. So as jy Europese implement koop, vir argumentsonthaalwe 'n Lemken of 'n Pottinger, gee ek jou presies dieselfde produk met dieselfde naam, dieselfde label, dieselfde brand. Alles kom uit die Offas stalletjie uit. Uitstekend. Nou kom ons kyk sommer gou hierso, wat is die goed wat hulle basies hier het? Hier is van daai Razor skottels en dan hier, wat's die? Daar is voermengerlemme. Ja. Baie hoë kwaliteit materiaal wat hulle noem triplex staal. Dis omtrent jou duurste materiaal wat jy kan kry vir goeie sluiteienskappe het. Ja. So hy sluit baie baie stadig. For obvious reasons hy. So die tungsten gedeelte van voermengers, as ek hom nou so wil dink. Jy kan dit so noem. Okay, dan hierso sien ek is die actually bearings ook. Ja, so dit is alles deel van die reeks om implemente te kan diens, na diensverkope. Ons is 'n onderdelemaatskappy wat net fokus grotendeels op aftermarket, as ek dit so kan stel. Ja. En ons is trots om te kan sê daar is bitter min implemente se onderdele wat ons nie meer kan help as dit kom by grondsluit en in bearings en so aan nie. Nou ek was sommer nou net hierso, nee. Wat hierdie, ek het so 'n paar masjiene hierdie gesien. Kyk hierdie wavy skottel, nee, maar hy het dan nou wragtig vir jou. Kyk, hy's op hoë gety, nee. Ja. Hy gaan dit. Waarvoor gebruik hulle daai goed? Ag, dit is maar vir jou inline tipe tillage of ja. Implemente, dis maar vir klei te breek en so is ook maar 'n stoppelbewerkingskorreltjie. Ja, alles hang nou maar af van jou verskillende grondtoestande, verskillende areas wat die ouens dit voor wil gebruik. Dit is maar die. En julle is ook aan nie net skottels nie, ek sien hier is 'n tandbesigheid ook. En dan ek wil gou daar oorkant gaan kyk, nee, want dis actually, ek het nie geweet julle doen tyiertjies, planter tyres en daai goede. Ja, so Offas het so jy daar kyk, ek dink in 2013 het hulle begin met die Terra Rub reeks, dis 'n fabriek wat hulle opgerig het in Italië. Wat hulle dan nou spesialiseer met rubberprodukte, hoofsaaklik wiele, die bande met die rims wat dan ook vervaardig word in die fabriek in Italië met die hele rubber aanleg. So al jou planterwiele, jou drukwieletjies, jou toetrapwiele, dis alles beskikbaar. En as jy na hierdie kant toe kyk, saadpype, daai tipe van komponente, jou rubberstawe wat op jou hoosboedisse en jou implemente hardloop, en dan hier tipe van 'n, hulle noem dit amper maar 'n tipe van 'n row cleaner, 'n wieletjie wat jy kry vir die wingerde en die boorde. Dis nou, want hoe werk daai besigheid dan nou? So uit basies het hy die skoffelwiel gedeelte aan die onderkant wat dan in jou bossies uithaal. Yes. En soos wat hy hom uitskop, vee die vingertjies hom weg, alles in 'n ry en jou bane bly mooi skoon. Want as ek die ding kyk, kom ons stap gou hier oorkant, want dis basically, so dis is op hierdie tipe masjiene wat hy dan nou basies wat hy nou sal werk, né? Dis korrek, yes. So baie spesifieke ding, maar die ou wat hom het, weet hy soek daai ding. En as ek reg verstaan, daai goed is blerrie duur, né? Hulle is ontsettend duur. Beskikbaar by Metal Events binnekort. Ja. Ons het so 'n bietjie huiswerk gedoen. Ons het nog nie baie van die masjiene wat loop in Suid-Afrika nie, maar daar's 'n groot behoefte. En ek neem aan dan, soos wat julle die goeders inbring, baie goedkoper, sodat die ouens daai tipe bewerking actually ekonomies begin sin maak. Dis korrek. Dis korrek. En boonbehalwe dit, ons deure is oop vir die boere, hulle kan ons enige tyd bel. Uitstekend. En dan, okay, soos jy sê, oop vir die boere, want wat ek nou wil weet is, kan ek een skottel koop, moet ek 'n 100 koop, moet ek 'n pallet koop, of? Geen navraag is te groot of te klein nie, ons is daar om besigheid te doen, Tjoep. So die manne is welkom om ons te kontak enige tyd. Right, so van skottels tot tande, tot nou goed wat sweep rondom jou boom en rubberwielietjies. Metal Events, linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak en dan maak hulle jou grondsluit besigheid net 'n bietjie makliker. Dis hier van Farm Spice af. Agritechnica 2025. Dis amper al 2026. Tot volgende keer. Groete.